In die comments. Hoekom word mense gedreig as hulle iets wil doen? Hoekom ewe skielik het almal dreigemente? So ek wil eers gou laat ons gou fokus gou op 'n videoetjie. Voordat ons begin met enigiets, wil ek gou julle hê moet julle 'n video luister wat gepost was en ek wil hê julle moet mooi luister na hierdie videoetjie. Dat sy mense geld vir haar drank gaan gebruik het. Nee. Julle, ek het nog my slaaphare aan, so julle moet nou verstaan. So ek wil nou, ek is in hierdie video ingetag, ek weet nie hoekom nie, but maybe there's a reason for it. Daar is seker altyd redes hoekom mens moet op 'n blaadjie ingaan en getag word en alles. So ek kom agter dat daar is 'n blad, Truth Called Out, The Truth Comes Out of so iets, so shitty ene. Gewoonlik 'n recording page sal 'n recording doen en dan sal hulle hom repost. Maar hulle gaan nie defamation of character of persone daarby sit nie. As jy nou onder hier gaan, jy gaan kyk die video wat ek nou gestitch het, dan gaan jy nou sien die man praat van, hy sal nie, ek weet nie eens wie is die man nie, ek stel nie belang nie. Want as jy tyd het om sulke comments te los, dan wys dit maar jou tipe haarstyl, nê? Soos myne, dis slaaphare. En dan praat hy van Bin Laken, Johnny van Rensburg se ma. So hy maak dit 'n familie issue. En dit is vir my baie interessant. Die Truth Comes Out post ook dieselfde goeders. En dan Jacqueline, dis ook 'n blad. Ek het die persoon al getag hierso, die video blad gelos. Daardie persoon maak ook mention van Bin en die ma en die seun en storieetjies en alles. So dis vir my baie interessant. En dan sit hier 'n prokureur, Abigail van Wyk, sit op hierdie blad. Sy het haar naam verander. Sy is nou Sumi Sis of something, Sumi Sis. Maar Abigail sit hierso terwyl hierdie defamations plaasvind. Nou wonder ek nou, wat sal die LPC sê as hulle nou die video sien? Want jy is nou in die justice system. En jy kom sit hierso in entertain en jy's op die live. As jy so professioneel is, soos wat jy sê, dan sal jy gesê, excuse me, I just need to leave. Maar jy bly sit, nee. En dan praat die man nou oor geld wat nou, ek weet nie van wat se geld nie, ek was nie daar nie, ek het nie die geld gesien nie, dit het niks met my uit te waai nie, wat binne groot ingesamel het vir 'n courier service en wat. Maar hy sal nie vir Bin geld gee nie. But if you didn't give money, why worry about the money? Maar jy sit hier met 'n narrative, meneer. Ja, jy sit hierso en jy stook daai vuur, jy gooi petrol op die vuur. En so sit die Lindy Lou vrou ook. Ek weet nie eens wie is sy nie, ek stel ook nie belang nie. Maar ek kyk die video, want daar's baie mense wat nou daar sit. En dan Mandy Lessing sit ook daar so, maar sy praat nou nie 'n woord nie, wat ek nou kan sien nie. Ek weet nou nie of daar verder bespreek is nie. Maar dit is vir my goed hoe julle kan by mekaar sit en defamation pleeg met 'n prokureur wat daar so sit in die goeters sê, ja, dis okay eintlik, because when she's there in the live and not withdrawing, it shows that she's participating. Baie interessant nie, Abigail van Wyk, Sumi Sis, wat ook al die nuwe naam is. Jong, jy's 'n interessante karakter, regtig. En ek sal vir jou sê, in jou professionaliteit, gaan af van TikTok af. Bepaal jou by die reg. Gaan daarso. Of regtig waar, jy maak jou naam en dan sê jy almal attack jou, maar jy kom sit hierso op TikTok en maak jou naam eintlik 'n krater. Jy's in die gereg. Ek dink nie iemand respekteer jou wat weet wie jy is nie. Dit is my opinie, want Jy het al soveel slegte video's wat mense al gerekord het, recording pages, wat hulle jou gerekord het, waar jy intoxicate is, waar jy jou body parts vir die publiek wys en dink dit is 'n joke. Dit is vir my eintlik baie scary as ek sien wat die regstelsel na toe beweeg op sosiale media en wat jy portray. En hierdie man wat nou 'n ma gaan aanvat, die ma het niks uit te waai met Bin Laken nie, met Johnny nie. But you always want to create a narrative. So ek is getag in hierdie een, dis my comment, want ek is getag. Luister dat sy So ek weet nie wat mense verwag van my live vanaand nie, maar ek vra vir Shakira, wil sy dalk inklim? Want daar's baie aantuigings wat die hele tyd gemaak is van as ek wil haar my platform gee om te hoor. Jy weet, sy sê alles op jy weet, video's en dan maak sy alles toe en dit. So ek vra vanaand, ek weet nie of Shakira hier is nie, maar ek vra een vraag. Shakira, and truth be told, klim al toe in die boksie. Ek soek vir truth be told. En vir Shakira op dieselfde tyd in die boksie. Maar terwyl julle inklim, moet julle speakers aan wees. Nee, niemand kom pad toe nie. Kom ons klim in. Ja, ons lives. En bespreek jy goed op 'n live. Niemand het gesê ek sien jou te expose nie. Ek wou net gehad het jy en ja, altyd moes inklim. Ek doen nie expose lives nie. Ek praat net wat ek sien op TikTok. Ek praat met niemand nie. Ek sien alles wat ek op TikTok sien, dan maak ek 'n aanleiding daarvan. So kom ek wys julle gou iets interessants. Wil julle gou dit sien? Ek gaan julle nou iets baie interessants wys. Ek gaan julle iets baie interessant wys. Dan gaan ek nog gou omdraai. Ons moet gou die green screen afhaal. En dan moet ons gou die kamera draai. Ons moet eers gou so sit. Ek wil net sien dat julle die screen kan sien. Ek hang dit aan. Ok, wag, kom ons doen dit. Ja, kom ons sit maar so. Kom, julle kan die screen so sien. So ek wil na Truth Comes Out se page toe gaan. En dan wil ek vir julle een ding sê. As jy deur hierdie hele page scroll, die hele page, jy scroll deur hierdie page. En jy scroll en jy scroll en jy scroll en jy scroll. Die beste van alles op hierdie hele page is daar's nie een recording van Shakira nie. Jy kan gaan tot en met onder toe, heel onder toe. Jy kan op elke page gaan kyk. Daar's nie een recording van Shakira op hierdie page, nie een nie. Nie een recording van Shakira op hierdie page, not one. Jy kan afgaan, afgaan en afgaan en afgaan en afscroll en afscroll en afscroll en afscroll en afscroll. There's not one recording of Shakira on this page. Jy kan aangaan tot waar die page begin het. Nie een recording van Shakira nie. Not one. Not one. Jy kan afgaan, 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 afgaan. So Shakira, sê gou vir my. Hoe is dit moontlik? Ek sal like om te weet hoe is Truth Comes Out nie een recording van jou op nie. Kan jy dit dalk vir my verduidelik? Ek sal like om te weet. Want hierdie was 'n hate page begin in die begin vir oorspronklik eers om iemand anders te target. So julle, ek het wil net vir julle sê, ek het 'n recording page begin. Ai, dis die een. So, oh, wel, het moes een gewees het, maar ek gaan dit net so sit. Julle kan daai inval. So dit gaan vir julle al die goed gee wat julle nooit sien nie. Want die recording pages het biased geraak. Die recording pages het biased geraak. So hulle doen alles net vir 'n narratief, om 'n narratief te skep. So ek gaan alles doen in daai screen recording. So Shakira en Truth Be Told, kom klim in. Altyd van julle. Julle wil ons praat van, kom ons praat. Ek wil praat. Julle kan my jab, maar dan jab ek terug. Deal. 'n Jab vir jab. Jy kan my vraag vra, 3 vrae, dan vra ek 3 vrae. Ons speel nou saam. Ek gee vir jou die 3 vrae en jy kry, ek gaan 3 vrae vra, dan antwoord jy daai 3 vrae. Kom ons gaan. Let's go. Jy kry 3 vrae. Jy kan my vra net wat jy wil. Maar maak dit seker bewyse. Omdat ek kom ons net met, jy weet mos. Truth Comes Out, Shakira. Hi jene, wat gaan aan? Julle wil mos geheelte met my praat nou, hier sê ek. Ek sit nou hier, ek gee vir julle die oomblik van julle lewens. Hier sit ek, op 'n live, gee vir julle die oomblik van julle lewe om my 3 vrae te kom vra, dan vra ek 3. Tit for tat. Julle gee 3, ek gee 3. Nee, het gaan nie oor vermoede nie. Ek sê, kom, ek vra 3 vrae, julle vra 3 vrae. Kom. Jy kan jou voice changer oversit, jy kan alles doen wat jy wil. Hoekom sit julle almal daar? Julle het die opportunity van julle lewe. Ek gee vir julle 'n opportunity om hiernatoe te kom. Ek het nie nodig werk te soek nie, ek werk hier op TikTok. Ek dink julle is net jaloers omdat ek kan nog ewen betaal word vir my recording page wat ek nou begin het, so om die ander kant van die regte storie ook te vertel. Ek gaan alles daar vertel. Kyk, ek gaan drop. Ek het al Seker 10 video's gedrop. Ek gaan fucking seker 100 video's per dag amper post daar. Kyk, ek het so baie content, nee, ek kan vir fucking dae aangaan. Kom. En ek gaan die snippets so vat en dan gaan ek die regte video's langs die regte video's sit. Lindy, ek hoor jy kyk my video. Ek hoor nie wat jy bring TikTokie, maar julle lewe is op TikTok. Jy kan enigiets bring net wat jy wil, maar onthou, enigiets wat jy doen wat illegal is, gaan jy self verantwoordelikheid dra vir. So enigiets wat jy sê wat jy nie mag op die platform nie, onthou, jy vat verantwoordelikheid vir jouself. It's got fuck all to do with me. Jy kan doen net wat jy wil. As jy my record het en ek het met jou gepraat en jy wil dit vir die hele TikTok hê, wys dit vir die hele TikTok. Maar onthou, ek vat nie verantwoordelikheid vir jou dade nie. Ja, die musiek is baie nodig, dit hou mense rustig, kalm. Kom Shakira, gaan ons nou die hele dag wag, Shakira, en ek gee vir julle die beste oomblik van julle lewe. 3 vrae vir Bin, dan 3 vrae van my af. Question for a question. Nee, jy mors ons fucking tyd. Andre, dan jy kan wie mors wie se tyd? Hoe jy praat my so nie? Hoe jy praat my so nie? Ek wag mos nou. Okay, blok asseblief vir Hendrik. Ons sal jou blok. Baie dankie dat jy vir ons sê ons moet jou te blok, want jy is in elk geval fokol hier nie. So, hoor nie, ek roep ons vir Shakira en truth be told. Jy sien, ek kan nie met breindood mense werk hier in my laat nie. Jy hoef nie te wees, jy kan baie van die laan af. Baie dankie, Christian. Baie dankie, Dick. Jy gaan jou naam verloor. Jy mag nie die woord Apotheek gebruik in jou naam nie. Ek sê jou net. I sound like Shakira en Truth Comes Out, kom. Let's bamba. Ek soek so graag, man. 3 vrae vir 3 vrae. Wat is hy? Hier is ek. Ai. Daar is hy daar. Ek het die eerste vraag. Jy het die eerste vraag. Vraag van wat? Ek soek vir Shakira en vir Truth Comes Out saam in 'n boksie. Dis wat ek soek. En Christian, ook jy het blijkbaar jou touch verloor. Ek wag vir die mense. I'm dying to talk to them. Hulle wil die hele tyd met my praat. Nou vanaand roep ek en ek sê kom. It's a free invitation. 3 vrae, dan kry ek 3 vrae. Dan 3 vrae, dan kry julle 3 vrae. Jy kan doen net wat jy wil. Ek vra 3 vrae, jy vra 3 vrae. Minute in 'n live. Eerstens, ek het fokol gesê wat ek doen vanaand hier. Tweedens, ek word gedreig. Derdens, by 'n prokureur wat in 'n live sit waar mense gedreig word. altyd so baie vrae vir my. Hulle wil altyd goed van my sê, maar nou gee ek julle die opportunity om te kom praat. Nou is julle ewe skielik doodstil. Hi Susie. Lovely musiek. O, dit is op YouTube. Jy kan Coldplay Soft Piano insit. Ek het 'n vraag. Niemand worry oor jou vraag nie, Vlokkie. Jy is irrelevant vir my. En daar is nog 'n relevante een. Sit altyd hier. Julle kan stil bly en sit in die hoekie. Julle kan kyk, maar julle kan nie praat nie. Nee, Truth Comes Out kan nie net toe kom. Nee. Ek het 'n live begin, gesê kom hier na toe. En ek soek vir sekere na die deel is, hulle albei na boksie. Nee, ek worry nie Truth Comes Out se live nie, ek soek hulle hier. Hoekom wil hulle nou iewers skielik op hulle live gaan? Kom hier. Nee, op jou live gaan nie, kom hier na toe. Nee, kom hier na toe. Julle kom hier. Die deel is, Shakira, Truth Comes Out, klim altyd in die boksie. 3 vrae, 3 vrae. Deel. Daar's geen ander deel nie, dis die deel. Op die tafel. Op my live. Ek stel nie belang nie. Kom na, niemand gaan in jou invites is af. Invites waar? Op die Ons gaan kyk. Show available spots daar. Is dan. Hulle moet hier kom. Guest request is seker daar aan. Dankie Brandon. Ek het nie geweet die guest request nou, hoekom het sy nie gerespond nie? Hoekom het sy gesê die guest request nie aan nie? Hoekom het hulle nie gesê nie? Hoekom het hulle gesê die guest request is nie aan nie? Hoekom? Ek sê vir hulle kom dan hier na toe, kom vra. Is die guest request nou aan? Nee, kom na hierdie live toe. Hoekom wil hulle nou weer skielik op hulle live? Vir wat? Kom hier. Moenie op jou live gaan sit nie. Kom hier. H-A-S. Hulle kan na die live toe kom en in 'n boksie kom klim. Laat hulle hier na toe kom. Moenie daar in die eie live nie, kom hier. Nee, kom hier. Nee, hier. Sy gaan nie, sy kuier nog by my, is dit moeilik om te respekteer. O, julle respekteer niks wat volk en iemand anders te doen nie, halwe porre, so wat moet ons nou respekteer van julle, omdat sy nou by jou kuier, wat maak jou nou volk en royalty? As jy nou royalty, liefie, kom klim in hierdie boksie, 3 vrae vir 3 vrae. Bye! Lekker dag. Nee, sy kan nie na toe kom. Ek het hulle invite na die live toe. Hulle kan nie na toe kom. Ek wag vir hulle. Ek het baie tyd om te wag. As julle nie wil wag nie, ek het baie tyd. Ek kan dit record en dit op die recording page sit. So ek sê gemaak het, hè. Ek het baie tyd, laat hulle hier na toe kom. Hier is nie 'n there's no negotiations. There is no negotiations. Waar is ek bang as ek hier sit en hulle sê hulle moet hier na toe kom? Hoekom moet ek wakker word? Kom hier na toe na die live toe. Nee, dis 'n kak storie. Ek het nie nodig om, daar's niemand in my boksie wat request nie. Hulle lieg. Maar is seker is 'n tipe styl daai. Kom, ek wag vir julle hier. Ek het baie tyd. Dis Sondag aand, ons almal is lekker relaxed op 'n live. Ons het baie tyd. Ek worry nie of Truth live is hier. Ek is live. Ek wag vir die mense om hier na toe te kom. Ek gaan nie na hulle live toe gaan nie, hulle kan nie na toe kom. Ek gee hulle mos die opportunity of a lifetime. Abby en Lindy moet ook daar inklim. Nee, ek doen nie kous nie. Kan nie na toe kom. Ek het hulle hiernatoe ge-invite. Ek het gesê ek het 'n live 7 uur. Nou, hoekom moet ek af my live afklim wanneer ek mos nou hier op 'n live is? Ek verstaan dit nou nie. Kan iemand dit vir my explain? Ek het haar nie gesummons nie. Ek het vir haar offer gemaak. 3 vrae, 3 vrae. Hulle kry op 6 vrae. Kan jy dit imagine? Ek gee hulle die opportunity om 6 vrae te vra. Ek mag net 3 vra. Snaaks, jy vra die mense om na die live toe te kom en dan iewers skielik is daar, nee, jy sal nie na die live toe kom nie. Ek het hulle dan gesê, hulle wil my vrae vra. Want ek het 'n live gestart. Hulle kan hier kom, ek het gesê ek is 7 uur vanaand live, ons wag al 30 minute om met hulle te praat. Hulle wil mos so graag met my altyd praat, nou gee ek die golden opportunity. I'm giving them the golden opportunity to come. Nou wil hulle nie kom nie. Hoekom nie? Hoekom wil hulle nie kom nie? Hoekom nie? Maar hulle praat dan so baie van my, nou gee ek hulle die opportunity om met my te praat. Nou wil hulle nie met my praat nie. Ek kan dit nie verstaan nie. Hoekom nie? Hulle het mos niks om weg te steek nie. Hoe is Lindy nou die nuwe advokaat? Oh, ek tog Abby is die prokureur.